Een van die vrae wat mense seker die meeste besig hou is hoekom sekere areas aan kragonderbrekings onderwerp word en ander nie. Morné, wil jy vir ons 'n bietjie terugvoering gee? Yes, currently Mossel Bay is part of the Eskom loadshedding program, but on the condition that the supply to the 4x66 kV substation remains secured due to the critical load of the PetroSA facilities in the tank farm area in 4x. Now this is in accordance with the NRS 048 and the clauses that are relevant are, they say that refineries, fuel pipelines and associated offloading facilities must remain on during load shedding. In the case of Mossel Bay, where we have 7 main intake substations, this means that 6 of the substations get switched off by Eskom, and then the one intake at our main supply point remains on. Baie mense wonder, waarom is dit so belangrik hierdie PetroSA-lyn as daar vrae is oor die optimale werking van PetroSA? Burgemeester, het hierdie twee goed enigstens met mekaar verband? Ja, so Morné het eintlik verwys ook daarna, maar net om meer duidelikheid to give more clarity to the community. In terms of legislation, there's specific areas like certain installation that will remain on while there's load shedding. And in terms of that legislation, PetroSA stays on, and then there's obviously just next to that, and maybe Morné can just add, there's other facilities also that stays on with PetroSA. Yeah, if I can add on to what the Mayor said there, next to the PetroSA facility there's the Gaurikwa open cycle gas turbine power station, which runs on a diesel supply. And that power station is very important in terms of the power supply to the whole country, because it generates about 750 megawatt, which is nearly a whole stage of load shedding on its own. And that supply of diesel comes from the tank farm, which, as the legislation has it, stays energized. A good case in point is that on the 26th of September, you'll remember there was a news briefing from Eskom indicating that the seas were rough and the ship couldn't berth, and that actually affected the load shedding schedules. So it just shows that there's definitely a link, and it's important that the tank farm stays energized. Ten spyte van baie verduidelikings, het mense steeds die persepsie dat die munisipaliteit verantwoordelik is vir die kragonderbrekings en veral vir weerkrag. Wat is die ware prentjie? Ons het voorheen nie oor gepraat, maar ek dink ons moet weer vir ons mense sê. Cornelle, ja, ek wil dit net weer duidelik stel. Jy sal weet as daar nie load shedding skedules is nie, is daar geen kragvoorsiening probleem in Mossel Bay nie. Soos dit nou tans staan, het almal elektrisiteit of energie. So dit is nie Mossel Bay Municipaliteit wat beurtkrag toepas of afforceer nie, dit word gedoen deur Eskom. En soos wat Morné ook net verduidelik het, is daar slegs een enkele stasie wat aanbly vir die redes soos wat ons nou genoem het, en die ander word deur hulle met afstandbeheer per SMS, sover ek verstaan, afgeskakel. Net soos wat die hele res van die land, behalwe in terme van wetgewing en spesifieke installasies wat aanbly, die hele res van die land ervaar beurtkrag. So Mossel Bay is 'n unieke, en daar is ander dorpe ook waar sekere van hierdie instellings aanbly. Maar ons is in die omgewing van die streek is ons in die situasie waar daar 'n deel, en dit is 'n 30 megawatt substasie as ek reg is, so dit is 'n redelike groot substasie wat aanbly wat vir 'n redelike deel nog steeds krag voorsien. Maar dit is nie Mossel Bay Municipaliteit wat uitgaan en afskakel nie. Dit word deur Eskom toegepas. En dit is belangrik dat die publiek dit verstaan. Almal is vir ons kwaad, maar al die ander dorpe in Suid-Afrika ervaar presies dieselfde. By ons is dit nou net bietjie anders, en hulle vermoed is die munisipaliteit, omdat een substasie uit die 7 aanbly. Meneer Puren, ons weet daar's baie mense wat ongelukkig is oor Mossel Bay dorp anders en dink dat daar's 'n bepaalde bevoorregting of mense doen iets om daardie voorreg nou te geniet. Wil jy nie iets daaroor net vir ons vertel? Dit is werklik hartseer vir my as 'n persoon om dit waarna jy verwys nou, dit kom by ons ore uit geredelik dat sommige mense in die dorp wat beurtkrag ervaar, nie almal nie, ek moet daarom sê, nie almal nie, dit is 'n handjievol, altyd sal snedige opmerkings maak oor mense wie wel krag het. Ek dink burgemeester en die tegniese man het dit nou duidelik verduidelik, dat is as gevolg van die een substasie wat aan het. Dit is werklik kortsigtig in die sin dat, omdat ek beurtkrag beleef, wil ek hê, die ander persoon, is nie sy skuld dat hy krag het nie, moet ook nou beurtkrag beleef het.
Ons wil ons inwoners die versekering gee, burgemeester, dat ek ervaar op beerdkrag. Burgemeester, u ervaar het, baie van die mense wat by die munisipaliteit, ons raadslede ervaar het ook. Dit is nie, ek wil het onomwonde stel, dit is nie omdat dit 'n raadslid is, of 'n munisipale amptenaar is, of iemand met invloed in die dorp. Dit is nie as gevolg van dit wat mense nie beerdkrag het nie. Dit is as gevolg van die redes soos wat burgemeester die man het nou die redes gegee. Die munisipaliteit sal nooit willens en wetens ons inwoners wil benadeel nie. Ons wil graag sien dat almal dieselfde hanteer word, maar in die geval is dit buite ons mag om te verseker dat almal of dat mense om die beerdkrag moet kry. Dis buite ons beheer. Ons wil asseblief hê, daar is mense wat almekaar die munisipaliteit aanval en ons beskuldig dat ons weet nie hoe dit ons dit meer kan stel of mense meer gerus kan stel dat dit is nie die munisipaliteit wat verantwoordelik is vir die beerdkrag nie. Direkteur Naidoo, baie mense vra dikwels, maar as daar dan een kragbron substasie is, hoekom kan alles nie soontoe skuif nie? Hoekom kan nie dit daarin herlei word sodat almal nie in die donker hoef te sit nie? Okay, it is important to mention that the municipality's total maximum demand is around 82 MVA. The capacity or the notified maximum demand of the Puren intake substation is 30 MVA. So it is not possible to transfer the other 6 substations that goes off their loads to the Puren intake substation. It just does not have enough capacity to feed the entire area. Ons is almal bewus daarvan dat die tuinroete geweldig groei in Mossel Bay by uitnemendheid is op almal se lippe. So die volgende vraag gaan nou wees as ons nou al sukkel. Hoe lyk Mossel Bay se beplanning vir die toekoms in terme van elektrisiteitskapasiteit vir 'n groeiende dorp? Okay, I'm glad to mention that Mossel Bay has just completed its master plan. The master plan study is aligned with the 2030 SDF, Special Development Framework, and there we look at the load growths in the different areas to cater for new developments, and what additional capacity is required at our substations, and if there is upgrading to be done. And I'm glad to mention that various investigations were done as part of the studies, and we've identified substations that need to be upgraded, cables that need to be upgraded, transformers that need to be upgraded. So all of that upgrading work will be implemented in phases over the next 10 years. Yeah, if I could just add to the master plan, the plan looks ahead, so it identifies projects at certain stages. So you wouldn't upgrade a specific substation all at once. The budget constraints are just against you. So the plan would say in 5 years' time, upgrade the substation. In 7 years' time, add an additional feeder bay. So it does that type of thing. So it spreads out your capital planning over a 20-year period, and in that way we ensure that there's enough capacity for the whole area. Just might be important to just allude to what he said. Everything happens according to a plan. It's not just that we decide today we're going to do that tomorrow. So there's a phased-in approach towards what's being planned. That's important that the community is aware of that. Ek dink die feit dat Mossel Bay goeie infrastruktuur het, val nie uit die lug uit nie. Die munisipale raad het oor baie jare verseker dat die bulk van sy kapitaalbegroting, meer as 60% gemiddeld, word gespandeer op infrastruktuurontwikkeling. Infrastruktuurontwikkeling, dan praat ons van nuwe infrastruktuur, ontwikkeling van nuwe woonbuurte, as ook opgradering en vervanging van bestaande en verouderde infrastruktuur. So burgemeester, u kan met geredelikheid sê dat ons sê nie wat ons gaan doen nie, ons kan sê wat het ons gedoen om te verseker dat ons dorp in 'n goeie posisie is om infrastruktuur te kan voorsien. En as ons nie infrastruktuur kan voorsien nie, dan as daar rooi ligte vir Mossel Bay vir enige dorp, want dit gaan ekonomiese ontwikkeling vir 'n dorp beperk. En ons weet almal as daar nie ekonomiese ontwikkeling is, dan het ons werkloosheid, ons het misdaad wat toeneem, ons het diefstal wat toeneem. So Mossel Bay is in 'n baie gunstige posisie en ons is regtig jammer dat beerdkrag nie net Mossel Bay nie, ons provinsie, ons hele land so kelder op die staan.
Eie kragopwekking is uit die aard van die saak op almal se lippe. Wat doen die Mossel Bay Municipaliteit om hierdie beerdkragdilemma aan te spreek? En baie mense vra, waar is die sonkragplase en hoekom gebeur goed dan nie vinnig genoeg nie? Ek kan miskien eers net begin deur te noem, ons is deel van die Weskaapse Municipal Energy Resilience program of program waar daar aansienlike paar miljoen, ons is een van 6 munisipaliteite waar daar aansienlike hoeveelheid miljoen rand spandeer is in terme van verskeie studies. Byvoorbeeld van hulle is die netwerkstudies, dan die lewensvatbaarheidsstudies, die koste van implementasiestudies ensovoorts. So daai werk is nou alles gedoen en ons het nou baie deeglike kennis van wat ons kan doen, waar jy sekere inlate, waar jy kan krag inlaat in die stelsel, jy kan dit nie net enige plek inlaat nie. Die publiek moet ook verstaan en dit is kom ek as 'n politikus minder te sê as die kundiges, die ingenieurs, want dit is 'n baie kundige veld. So daar moes eers ongelukkig huiswerk gedoen word en op hierdie stadium is ons baie opgewonde. Ons uit die aard van die saak behoort ons binne die volgende maand of 2 uit te gaan op tender. Dit gaan moontlik 2 tenders wees, een dan vir 'n aansienlike deel vir sonkrag of hernubare energie, maar ons gaan ook uitgaan op tender om te vra dat ontwikkelaars vorendag kom met alternatiewe voorstelle, so dit behoort 2 tenders te wees wat uitgaan. Dan is ons ook op hierdie stadium besig met Petro SA in gesprek en ons het binne die volgende week weer gesprek met hulle waar ons gesels rondom wat hulle noem die tailgas, dis jou laadrukgas wat hulle nie kan gebruik nie. Petro SA is gebou om hoë drukgas te verwerk en daai laadrukgas kan hulle basies nie benut nie. En die idee sou wees om te kyk hoe ons kan energie opwek met daai laadrukgas. So ek is baie hoopvol dat ons gesprekke goed sal afloop in daardie verband, want dan het ons baie 'n volhoubare manier om krag wat ons noem baseload moontlik op te wek. Al die ander alternatiewe en baie keer word nie gesê nie, die ander alternatiewe is wat ons noem grid tie. So al wek ons 'n aansienlike hoeveelheid hernubare energie op, is dit ons ongelukkig nog steeds gekoppel aan Eskom. So wanneer daar loadshedding plaasvind, gaan jy nog steeds daai verlies hê aan energie. Die voordeel natuurlik is in terme van koste ensovoorts. So die tweede tender waarna ek verwys het is moontlik kry ons voorstelle waar daar berging kan plaasvind ensovoorts. So op die stadium beweeg ons wel. Ek weet dit vat tyd en ek kan ook noem die vinnigste wat ons ek dink 'n sonplaas uitgerol gaan kry gaan ten minste 6 maande wees. Die ander alternatiewe glo ek nie gaan vinniger gaan nie. Ek weet hernubare energie en veral sonplase kan jy relatief in terme van al die wetgewing waarbinne ons moet werk, kan jy redelik vinnig uitrol. Maar so ons is met verskeie voorstelle besig. Ons het ook reeds op hierdie stadium, en ek dink ons kan dit miskien net 'n bietjie meer bespreek is rondom ons kliënte, die belastingbetalers, wat ook moontlik krag opwek reeds, hoe ons by hulle krag koop, en ons noem dit dan 'n wheeling, en so aan, so daai bedrag wat ons betaal het ons ook met die vorige begroting bietjie verhoog. Uit die aard van die saak is dit aantreklik om privaat kragopwekking te doen. Wat is die munisipaliteit se beleid en hoe werk dit min of meer? Okay, the municipality has got a small scale embedded generation policy in place, which was approved about 3 or 4 years ago, that allows consumers to feed back into your system up to 1 megawatt. Okay, in the past, the tariffs were quite low and it was not attractive for our customers to feed back into the grid. But we've increased that from around 60 cents to R1.02. Currently, there's about 20 installations that feed back into the municipal grid, and we're hoping that numbers will grow. We've received over 100 applications to date, and there's a lot of interest for these customers to generate back into the municipal grid. I just add, as the legislation has changed, and we know that President Ramaphosa increased the capacity of these renewable plants up to 100 megawatt. Now, our policy only allows up to 1 MVA, and plants or installations with a capacity larger than that have to play to a different set of rules. There are more stringent rules regarding power quality and so on. So where we do get applications in that kind of range, for plants of that range, those projects are evaluated on a project-by-project basis, while the SSCG policy looks at smaller installations, and it makes it easier for them to be evaluated.
ons baie gereeld kry, of goed wat mense oor praat op sosiale media, is dikwels wat gebeur met kragdiefstal. Mense ly daaronder, hulle word ontstel daaroor oor onwettige kragkoppelings. Wat doen die munisipaliteit in hierdie verband? En hoe kan 'n mens volhoubaar dienste lewer aan mense wat gebuk het gaan hieronder? Okay, it is a huge challenge for municipalities throughout South Africa, and the theft is on the increase. From the municipality side, we were fortunate to get funding from the Department of Energy for electrification projects. Every year we electrify about around 500 informal houses, but on a continuous basis, the municipality carries out operations to disconnect illegal connections, and but unfortunately, these houses get reconnected almost immediately. The municipality also looking at bulk meters or check meters that are installed at the substations to measure the difference, and by doing that we are able to see what is being consumed by the individual meters, and we compare that with the bulk meter readings, and then we know more or less how many customers are not purchasing electricity. We've installed smart meters, which has two-way communications, and in time to come, once all the infrastructure is in place, we will be able to remotely switch off these customers that are stealing electricity or not paying for electricity. Net om terug te kom by die kragdiefstal situasie. Daar is baie keer 'n uitroep uit die gemeenskap dat die munisipaliteit moet help. Nou vanuit 'n gemeenskapsveiligheid perspektief het die munisipaliteit reeds baie werk gedoen om gemeenskapsveiligheid te verskerp. Maar in die kragdiefstal omstandighede is dit moeilik. Burgemeester, wil jy 'n bietjie uitbrei daaroor? Ek kan ja. Kyk, ons loods verskeie aksies om krag te verwyder. Maar dit is ook so dat die gemeenskap is intimiderend in daardie area. So ons kan nie ons eie personeel se lewe in gevaar stel. So baie keer gaan hulle, maar dan word ons eenvoudig intimideer. Ons voertuie word met klippe gegooi en so voort. Dit is ongelukkig die realiteit. So wat ons dan doen, dan moet ons vra dat die publieke orde polisie inkom saam met ons. So daar is 'n gekoördineerde aksie dan om in te gaan waar hulle ons mense help beskerm, en dan word hierdie onwettige aanskakelings of koneksies word dan verwyder. En natuurlik, ons is bekommerd daaroor, want ons weet ek moes alself na ouers gaan wie se kinders doodgeskok het en so aan om simpatiek en almal se raad te gaan in ondersoek instel hoekom gebeur het en so aan. So dit bekommer ons, en daar is werklik 'n gevaar vir die gemeenskap wat dit wel doen. En natuurlik, ons het dan net bespreek hoe dit ander aanliggende gemeenskappe ook verontrief. So op hierdie stadium werk ons baie hard aan 'n stabiliteitseenheid. Ons was redelik in die media oor die laaste maande in terme van die belastingbetalers geld wat ons spandeer in terme van veiligheid in die nuwe Joint Operation Command Sentrum en sovoorts. So die hele en honde wat ons oplei, meer mannekrag. So ons is definitief besig met 'n aksie om onsself bietjie sterker te maak, dat ons met ons eie mense kan ingaan, ons eie veiligheidseenhede of stabiliteitseenhede dan saam met ons elektriese werknemers op departemente om dan krag te ontkoppel en om natuurlik meer sigbaar te wees en om in meer areas in te beweeg waar dit baie keer onveilig is. So dit is maar van die goed wat ons doen. Uit die aard van die saak vra ons dat die publiek sake maak by die polisie, maar ons weet ook die polisie is soms onder druk en hulle het nie altyd die kapasiteit om al die sake te aanvaar nie, en dit is hoekom ons poog om van ons eie kant ook nie net te sê maar dis iemand anders skuld nie, maar om self ons huis in orde te kry en ons mannekrag in orde te kry, sodat ons spanne kan ingaan en dat ons kan afskakel. En dan is ek ook baie bly oor die ander verwikkelinge waarna direkteur Naidoo nou verwys het, dat ons ook kan afskakel as ons sien iemand oortree, dan skakel. En uit die aard van die saak moet die publiek eienaarskap neem. As daar 3 mense op 1 meter dan gekoppel is en 1 vat krag sonder dat hy daarvoor betaal, dan gaan ons ongelukkig al 3 moet afskakel. So dit is belangrik dat die gemeenskap ook inkoop en help eienaarskap neem in terme van wat gebeur. Hulle weet wie's die mense wat teen die pale opklim en wat die krag onwettig koppel, hulle sien hulle en so aan. So dit is ongelukkig, die regering het nie altyd al die antwoorde nie, en ons het nie oë en oë oral altyd nie. So met alles waarmee ons baie suksesvol is wanneer die gemeenskap inkoop en ons help.
Ons wil net gou vinnig weer gesels oor die sentrale sakekern se krag wat aanbly. Dis nie net tot voordeel van mense, paar inwoners van ons dorp wat dan ligte in hulle huis het nie. Direkteur Naidoo, daar's ander voordele ook daaraan verbonde wat die sakekern aanbly. Okay. With the electricity staying on in some of our areas, we have the benefit of having uninterrupted water supplies because our reservoirs are still full from the water pump stations in the CBD area. We also do not have sewer spillages because can you imagine the disasters we will have if sewage pump stations are off and we are unable to pump the sewage to our wastewater treatment works, then you're going to have sewage spilling. Most of our sewage pump stations are running almost parallel to the Louis Road, so you can expect a lot of spillages happening in close proximity to the Louis Road. We also have the benefit of the wastewater treatment works that stays on. If there's a power interruption, then the wastewater treatment works would be affected and you could have spillages into the river. We must also understand that currently with diesel prices around 25 Rand a litre, in our case, if our generators are used continuously, so you can expect us, it will cost us in the region of about 25,000 Rands per hour. So it's huge costs which the municipality hasn't really budgeted for. Burgemeester, ek weet ons het ook 'n fokus as 'n strategiese fokus is om die ekonomie aan die gang te hou. Nou, boonbehalwe dat ons pompstasies moet werk en dis meer, is daar tog ook ander voordele as die sakekern aanbly. Ja, kyk, ons wil nie onsensitief wees teenoor die wat nie krag het nie. Maar ons moet ook realisties wees. So ek praat nie ten koste van hulle, soos ek genoem het, dis nie Mossel Bay wat die krag afskakel nie. So ons wil nie krag afskakel nie. Die dienste wat ons lewer word gelewer met inkomste wat ons genereer uit die verkope van energie. So ons is in 'n mate wel verskans teen die feit dat ons nog steeds 'n inkomstestroom het. Ons is nog steeds bevoorreg om wel van hierdie energie te verkoop. En die voordeel is dat 'n groot deel van die energie is in 'n area gekonsentreer waar ons 'n verskeidenheid van besighede het. So ons is wel in 'n posisie en dit gaan oor die bril en die ingesteldheid waarmee ons na die situasie kyk. So dit is negatief vir 'n groot deel van die inwoners. Maar die silwer randjie op die donker wolk is die feit dat ons nog steeds kan kom na restaurante en verskeie ander besighede in ons sakekern wat steeds daai dienste kan verskaf. En op die einde van die dag is ons nog steeds in die bevoorregte posisie. Ek weet verskeie ander munisipaliteite, maar nou moet hulle aansuiveringsbegroting moet hulle weer begroot vir brandstof, want hulle almal se begrotings uitgeput. So ons is soos deur Naidoo genoem het verskans teen ekstra uitgawes, aansienlike ekstra uitgawes en die feit dat ons wel nog kan dienste lewer in 'n spesifieke area en dat ons nog steeds daai verkope kan bewerkstellig. Uit die aard van die saak wat dan 'n inkomstestroom nog manifesteer wat ons in die dorp het, wat ander dorpe nie het nie. So in terme van ekonomiese groei en vooruitgang is daar wel daarom 'n ligpuntjie in die huidige donker situasie. So 'n tydjie gelede was daar redelike opskudding oor kragonderbrekings wat langer aangegaan het as na die beurtkragperiode. Ek weet dit was veral in die Middelburg area. Was daar navraag daaroor? Ja, so deel wat navraag ontvang. Dit gaan maar oor die aanvraag en die aanbod. Piektyd, is dit wat ons loadshedding beleef. Is dit piektyd gewoonlik. Almal se geysers is aan, almal se heaters is aan. Ons is in 'n winterperiode en almal se stowe is aan. So dan is die kapasiteit hoër en dis 'n veiligheidsmaatreël. Miskien kan Morné net vir ons verduidelik wat sê balancing act, as ek dit so in 'n Engelse term kan noem. Rondom die as jy kyk na die netwerk, ons voerders en ons kabels is korrek. Die kapasiteit daarvan is korrek. Die probleem met beurtkrag is, soos jy reg sê, dit konsentreer die vrag in daai eerste paar minute nadat die krag weer aangekom het. Mense weet sodra die krag aankom, dan kom as manne lus vir 'n koppie koffie, die geysers kom aan, die ketels kom aan, die stowwe kom dadelik aangesit, want ons is nou agter met die kosmakskedule.
En daai aanvanklike krag waar jy in die elektriese bedryf praat ons van diversiteit, so jou krag word eintlik maar jou verbruik word versprei oor 'n periode. Wat weerkrag doen, dit konsentreer alles in 'n eenheid in. Nou die probleme wat ons in Middelburg ervaar het, was veral na die 4 ure periodes, want ek kan dink dit vererger die situasie nou net nog meer. En in daai tyd sal julle onthou, dit was nie net in Middelburg, dit in Dellemijn en Asla ook gebeur, maar dan soms 'n versoek op sosiale media uitstuur en vir mense vra asseblief, sit net die swaar implemente af vir 'n rukkie. Dat ons net eers die netwerk kan stabiliseer en dis hoe die gemeenskap kan help bydra, want jy kan selfsugtig wees en alles aansit en op die einde gaan almal afwees. Terwyl as almal net geduldig is en aan die begin maar net die ligte en die dinge aansit en dan so met tyd begin ons die ander implemente aansit en dan sal dit beter gaan. Die probleem is nie uniek tot Mossel Bay nie. Ander munisipaliteite sukkel met presies dieselfde ding en daai wat ons in fase 6 beerkrag ervaar, daai 4 ure was 'n groot probleem vir almal gewees. Baie dankie Morné. Ja, ek dink ons vergeet gou, daar was nou unieke gevalle waar Eskom ook 'n probleem aan hulle kant gehad het, maar wat Mossel Bay uniek maak en wat ek die versekering ook en burgemeester die versekering vir die inwoners wil gee. Ons sit met hoogs gekwalifiseerde amptenare wat na ure op bystand is, wat binne 10 minute op toneel kan wees om te begin met 'n ondersoek waar daar klagte ingekom. So en dis uniek. En daarmee saam wil ek ook vir mense sê, net soos loadshedding ons elemente by die huis benadeel, is ons infrastruktuur onder geweldige druk. En die kundigheid wil ek graag dankie voor sê wat dit nagaan en sorg dat ons kwaliteitproduk op die einde van die dag ontvang. So baie dankie. Ek sal my plig versuim, jy weet, in die tyd wat ons leef, is mense opgestres oor die klomp goed wat gebeur, weerkrag en al. Mense is opgestres. In die publieke sektor kom ons dit agter dat mense raak vinnig kwaad, hulle raak vinnig gefrustreerd en hulle kla vinnig burgemeester en ons het geleer al, as mense kwaad is vir iets aan, hulle haal frustrasie uit teenoor die munisipaliteit en ons amptenare. Ek wil saamstem met die raadslid dat Mossel Bay van die mees toegewyde amptenare. Ons is nie vrygestel van die probleme wat ander munisipaliteite het. Maar ons het 'n vermoë, soos jy gesê het raadslid, om baie vinnig te reageer en effektief op te tree. Nou, ons kry soms negatiewe kommentaar, ons kry briewe waar mense kla, ook op social media, maar ek wil vir die publiek dankie sê, wat ook nou en dan 'n skrywe vir ons stuur om te sê baie dankie vir die uitstekende diens wat julle lewer. Dit is 'n riem onder die hart vir my as die hoof van administrasie, vir u as burgemeester, as dit werklik waar 'n riem onder die hart. Ons sê dankie vir diegene wat absoluut begrip het vir die omstandighede waaronder ons amptenare werk, burgemeester, en net hulle hand op skrif sit. Om te sê dankie munisipaliteit, want daar is soveel plekke of munisipaliteite in ons land waar mense nie gewoond is aan dienslewering nie. Kan ek miskien net vir burgemeester dan vra om net ons belastingbetalers en die buurtwagte te bedank vir die verspreiding van daai notifikasies waar daar kragonderbrekings is. Dit help om die druk te verlaag, laat almal weet wat aangaan. Ja. En dis ook goeie strukture wat ons het met goeie kommunikasie wat help so. Van my kant, ek kan net met die munisipale bestuurder saamstem. Baie dankie aan ons tegnisie en ons administrasie, absoluut toegewyd en loyaal. En hulle dien ons gemeenskap met respek so goed hulle kan. Natuurlik, ons het ook maar uitdagings waarbinne ons werk, as gevolg van baie keer, as gevolg van eksterne omstandighede. So dis vir my ook baie belangrik dat ek baie dankie sê aan ons gemeenskapsorganisasies, veral buurtwagte en verskeie ander organisasies wat hande neem, wat wanneer ons die boodskap versprei, byvoorbeeld as daar verskillende skedules uitkom, wat dit help versprei, en wat ook maar veral na ure help om ons gemeenskappe veilig te hou. Baie dankie vir elkeen en van ons kant, ons werk so hard ons kan om te kyk of ons kan energie onafhanklik raak en dan kan ons hopelik al hierdie probleme agter ons sit.